Psalm 66 vir die koorleier, 'n lied, 'n psalm. Almal op aarde, juig tot eer van God, sing tot eer van sy naam, gee hom eer en lof. Sê vir God, hoe ontzagwekkend is u werke, u vijande kruip voor u groot mag. Almal op die aarde sal u aanbid, hulle moet sing tot die eer en lof sing tot eer van die naam. Selah. Kom en kyk wat God gedoen het, sy machtige dade met die mensdom. Die see het hy verander in 'n droë pad, droogvoets het hulle deur die rivier gegaan. Kom, laat ons jubel oor hom. Hy wat vir altyd deur sy groot mag regeer. Sy oë is gerig op die nasies. Laat geen opstandeling homself verhef nie. Selah. Alle volke, prys ons God en laat sy lof weer klink. Ons lewe, die hou hy in stand. Ons voete laat hy nie struikel nie. U het ons beproef, o God, soos silwer ons gesuiwer. U het ons met 'n net gevang, 'n sware las op ons geplaas. U het mense oor ons laat ry, ons deur vuur en vloed laat gaan, en tog gebring waar daar oorvloed is. Met brandoffers kom ek na u tempel, geloftes aan u wil ek betaal. Geloftes met eie lippe en mond gesê, toe ek diep in die moeilikheid was. As brandoffer bring ek die vetste van my vee, as wierook die beste van my ramme. Ook bulle en skape sal ek offer. Selah, kom en luister, dienaars van God, ek sal vertel wat hy vir my gedoen het. Ek het na hom om hulp geroep, om geprys terwyl ek praat. As ek kwaad in my hart bedink het, sou die Here nie na my luister nie. Maar God het tog geluister. Hy het my gebed verhoor. Loof God wat my gebed nie verwerp het nie, en sy troue liefde nie aan my onttrek het nie. Psalm 67 vir die koorleier met snarespel, 'n psalm, 'n lied. Mag God ons genadig wees en ons seën. Mag sy goedheid oor ons skyn, Selah, sodat u werke bekend kan word oor die aarde, u reddende krag onder al die nasies. Mag die volke u prys, o God, mag al die nasies u loof. Laat die nasies bly wees en sing van vreugde. Wat met billikheid regeer u die volke en lei u nasies op die aarde, Selah. Mag die volke u prys, o God, mag al die volke u loof. Die aarde het oeste gelewer. God, ons God, sal ons seën. God sal ons seën en mense oor die hele aarde sal hom dien. Psalm 68 vir die koorleier van Dawid, 'n lied. God sal opstaan en sy vyande verstrooi. Laat die wat hom haat voor hom vlug. Soos wind rook wegblaas, so blaas u hulle weg. Soos was in vuur smelt, so vergaan goddeloses voor God. Maar die vromes sal verheug wees, hulle sal bly wees voor God, hulle sal jubel van vreugde. Sing tot God, lofsing sy naam, huldig hom wat ry op die wolke. Sy naam is Here, jubel voor hom. 'N vader vir wese, 'n beskermer van weduwees, dit is God in sy heilige woning. God gee aan die eensame 'n tuiste. Die wat gevange is, lei hy na vryheid, maar opstandelinge woon in 'n verlate woestyn. O God, toe u u volk uitgelei het, toe u deur die woestyn getrek het, Selah, het die aarde gebewe en die hemele het laat reën voor u. Die God van Sinai, voor God, die God van Israel. O God, u het oorvloedige reëns gestuur om u uitgedorde erfdeel te verkoop. Daar het u volk hulle gaan vestig. In u goedheid het u, o God, ook vir die armes voorsien.
Die Heere het bekend gemaakt. Een menigte vrouwen bring die goeie nies. Konings en leers het gevlug. Hulle het gevlug en vrouwen het thuis die buit verdeel. Waar jullie eerst bij skaapkrale gewoon het, is jullie nou oortrek met zilver en goud, soos een duif om toemaak met sy vlerke. Toe die Almachtige die konings verstrooi, het een sneeuwstorm op Salmonsberg gevoed. Basanberg is een goede berg. Een berg met hoge spitse is Basanberg. Berg met hoge spitse, hoekom kyk jy met afguns na die berg wat God as woning gekies het? Daar waar die Heere vir altyd sal woon? Met der duisende skitterende strijdwaans van God, het die Heere vanaf Sinaiberg na sy heiligdom toegekom. Toe hy opgegaan het na die hoogte, het die krijgsgevangenes weggevoer. Mense het vir u geskenke gegee, selfs die wat teen u in opstand was. Nou sal die Heere God onder ons kom woon. Prys die Heere wat ons dag na dag in sy arms dra. Hy is die God van ons verlossing, Sela. God is vir ons die God wat verlos. Die oppermagtige Heere het beheer oor die dood. Immers, God self verpletter die koppe van sy vijande, die koppe van hulle wat in sonde volhard. Die Heere sê, ek sal my vijande bring uit Basan, ek sal hulle bring uit die dieptes van die see. Julle sal hulle bloed van julle voete afwas, en die bloed van julle vijande sal julle honde oplek. Die feesoptog is in sig, o God, die optog van my God en koning is op pad na sy heiligdom. Vooraan is die sangers, achter hulle die musikante, saam met hulle is jong meisies wat op tamboerijne speel. Prys God in die vergaderings, prys die Heere, die bron van Israel. Kyk, Benjamin, die jongste, is die aanvoerder, dan volg baie heersers van Juda en die heersers van Zebulon en Naftali. Toon u mag, o God, toon u krag, o God, soos u dit voorheen vir ons gedoen het. Terwille van u tempel in Jerusalem sal konings vir u geskenke bring. Bestraf vir Egypte, die ondier tussen die riete, wat soos troppe, bulle, tussen kalvers ander vertrap terwille van geld. Verstrooi die nasies wat hulle verheug in oorlog. Uit Egypte kom kostbare geskenke, met uitgestrekte hande bid kus tot God. Koninkryke van die aarde, sing tot eer van God, sing lofsange tot eer van die Heere, Sela. Sing tot eer van hom wat deur die oeroue hemel ry, terwyl sy magtige stem weer klink. Verkondig God se mag, sy majesteit oor Israel, sy mag oor die wolke. God wek ontzag in sy heiligdom. Hy is die God van Israel. Vir sy volk gee hy mag en sterkte. Laat God verheerlik word. Psalm 69 vir die koorleier op die wysie van Lelies van Dawid. Red my, o God. Die vloedwaters is reeds tot by my keel. Dieper en dieper sink ek in die modder met geen plek om te staan nie. In diep waters het ek beland en die stroom oorweldig my. Ek is uitgeput van roep om hulp. My keel is hees en my oë dof, terwyl ek wag dat God my help. Hulle wat my haat sonder oorsaak is meer as die hare op my kop. Talryk is hulle wat my wil vernietig, en dit sonder oorsaak. My vijande is leenaars, wat eis dat ek teruggee, dit wat ek nie gesteel het nie. O God, u weet hoe dwaas ek is, ek kan my skuld nie vir u wegsteek nie. Moenie dat hulle wat op u vertrou, deur my beskaam word nie, oppermagtige Heere, die Almagtige. Moenie dat hulle wat u dien, deur my verneder word nie, o God van Israel. Om u ontwil moet ek verachting verdier, is ek tot skande gemaak. Vir my broers het ek 'n onbekende geword, 'n vreemdeling vir die seuns van my moeder. 'N ywer vir u huis brand in my, die beledigings teen u gemik tref ook vir my. Wanneer ek huil terwyl ek vas,
moet ek hulle beledigings verdier. Wanneer ek rouwklere aantrek, skeer hulle met my die gek. Die wat sit in die stadspoort, skinder van my, en die dronkaards maak liekies oor my. Wat my betref, ek bid tot U, Here, antwoord my op die bestemde tyd, o God. In die grootheid van U trouwe liefde, antwoord my met U trouwe redding. Trek my op uit die modder, sodat ek nie dieper wegsink nie. Red my van my haters en uit diep waters. Moenie dat die watervloed my oorweldig, of die diep waters my insluk, of die graf bokant my toegaan nie. Antwoord my, Here, want U genade is goed. Verhoor my in die groot barmhartigheid. Moenie U gesig vir U dienaar wegdraai nie. Antwoord my gou, want ek is in nood. Kom na my toe en red my lewe. Bevry my tog van al my vyande. U ken die beledigings, die vernedering en die skande. U het al my vyande gesien. Hulle beledigings het my gebreek, en ek is radeloos. Ek het gesoek vir meegevoel, maar te vergeefs, vir 'n bemoediger, maar daar was niemand. In plaas van kos, gee hulle vir my gif. Hulle gee asyn om my dors te les. Laat die feestmaal op hulle tafel 'n struik word. Laat hulle welvaart hulle ondergang wees. Laat hulle oë blind word en hulle liggame al swakker. Stort U woede uit op hulle. Laat U brandende toren hulle verteer. Mag hulle wonings leeg staan en hulle tente verlate. Hulle vervolg die een wat U reeds getref het en vertel van die pyn van die wat U deurboor het. Stapel hulle sonde op, sodat hulle nie sal deel in U vryspraak nie. Wis uit hulle name uit die boek van die lewe, sodat hulle nie as regverdiges opgeteken sal word nie. Ek is ellendig en in pyn. Laat U redding, o God, my beveilig. Ek sal God se naam loof met sang, om my danksegging verheerlik. Die Here verkies dit bo bulle en bo 'n volmaakte offerdier. Die verdruktes sal dit sien en bly wees. Laat almal wat God dien weer moed skep, want die Here hoor die in nood en vergeet nie sy mense wat in aanhouding is nie. Laat hemel en aarde hom prys, die see en alles wat daarin beweeg. Want God sal Sion red en die stede van Juda herbou. Sy volk sal daar woon en die land besit. Die nageslag van sy dienaars sal dit erf en hulle wat sy naam liefhet, sal daar woon. Psalm 70 vir die koorleier van Dawid. 'N herinnering. Red my tog, o God. Kom gou, Here, en help my. Laat almal wat my lewe soek in die skande kom en verward raak. Laat hulle wat my ondergang begeer op die vlug slaan en beskaamd staan. Laat hulle vlug as beloning vir hulle skande. Hulle wat sê, aha, ons het hom. Maar mag almal wat U soek vol vreugde en blyskap wees. Mag hulle wat U verlossing liefhet gedurig sê, die Here is groot. Ek is arm en behoeftig. Kom gou na my toe, o God. U is my hulp en my redder. Here, moet tog nie langer wag nie.